Goeiedag en baie welkom by ons oordenkingtyd saam waar ons besig is om na Jesus se woorde te kyk in Johannes 17. Ons gaan vandag verder in vers 9. Jesus bid en sê, ek bid vir hulle. Ek bid vir elkeen wat u vir my gegee het om na te kyk. Hulle behoort immers aan u. Oor hulle wil ek nou met u praat en nie oor al die ander mense in die wêreld nie. Ons is mos soos een groot familie. Nou, in die lewe denk ek is redelik spesiaal as iemand of 'n medegelowige na jou toe kom en vir jou vra, kan hulle vir jou bid? Kan hulle vir jou intree by God die Vader? Ek denk daar is iets van 'n baie mooi waarde daarin, daar is iets baie spesiaals in dit. Maar in vandagse gedeelte kom sien ons dat Jesus, God self, vir my en jou kom bid. Ek denk, julle ons moet besef hoe spesiaal ons dan vir God die Vader moet wees en vir Jesus self, dat hy vir ons intree, dat hy self ook vir ons bid. Dit is nie net ons bid vir hom nie, maar hy bid vir ons ook. Dat ons reg sal lewe, dat ons die regte keuses sal maak en dat ons hom sal ken. En Jesus in hierdie, voel het vir my asof Jesus vir ons nooi in hierdie dieper intieme verhouding saam met hom en God die Vader en God die Heilige Gees. En daar waar jy is, hoe gaan dit met jou gebedslewe? Tree jy ook in, bid jy ook saam en is jy deel van hierdie verhouding? Want ek dink dis die mooi ding, as Jesus vir ons bid, nooi ons na 'n dieper verhouding saam met hom elke liewe dag. En mag jy dalk in nou vandagse gebed ook 'n begeerte in jou hart kry om saam Jesus dieper in te tree en ook te bid. Kom ons bid nou hierdie saam. Ons Hemelse Vader, Here, so baie dankie. Jesus, so baie dankie, Here, dat ons sien hierso vandag, Here, dat U self vir ons bid. Vir ons bid vir die regte keuses, vir krag, vir die pad vorentoe. Maar Here, mag ons besef dat in dit is dit 'n uitnodiging van U. Here, dat ons vorentoe kan gaan saam met U. Dat ons in hierdie verhouding kan tree, saam met U kan leef en alles in ons hart kan oopmaak voor U. Here, my gebed is nou vir elkeen wat luister, mag hulle hierdie besef. En Here, mag hulle in gebed saam met U lewe en in die verhouding elke dag funksioneer. Ons bid dit in Jesus' groot en heilige naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy vandag hierso was. Tot volgende keer. Goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.